Goeiemôre my Boetan Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. Ek hoop julle het elkeen baie lekker geslaap en julle is reg om hierdie dag te betree. Kom ons bid lekker saam. Vader, dis altyd so 'n groot voorreg om na U toe te kan kom en net vir U te kan dankie sê dat ons nog 'n dag gespaar is. Dankie Here vir die nag van rus wat U vir ons gegee het. Dankie Vader dat U U hand oor ons gehou het en dankie Vader dat ons saam met U hierdie dag kan betree. Ek bid in Jesus naam dat elke een van ons 'n dag sal hê wat ons van kan getuig. 'n Dag waar ons die goedheid en guns van Jesus kan ervaar. 'n Dag wat gevul is met sukses en met voorspoed. Here, ek bid dat waar ons ook al gaan, dat ons 'n verskil sal kan maak. Ek bid, liewe Here, dat ons liefde, Jesus liefde sal uitstraal na ander. Liewe Here, ek bid vir die vrug van die Gees om te manifesteer in ons lewens. Asseblief, liewe Here. En mag ons op die waarheid altyd staan. Mag ons volgens die woord van Jesus Christus leef en vergewe ons, Here, waar ons ook tekort kom in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en hou vir hulle asseblief veilig, liewe Here, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself, maak die beste van elke oomblik en ek bid vanaand weer saam met julle. Totsiens almal. Bye bye.